Alfred is nou in 'n situasie. Sy inkomste is skielik verminder. Wat doen hy nou? Baie mense is oningelig oor wat hulle regte is en soms laat mense dit net te ver gaan. Wel, hy sal eers eens goed kyk of hy nog steeds sy paaiemente kan betaal met die na die vermindering van sy salaris. Indien hy nie sy paaiemente kan betaal nie, moet hy ons gou eens moontlik skakel. Dit is ongelukkig nie altyd 'n uitkoms om bloot net die motor of die huis te verkoop nie, want die prys wat jy daarvoor sal kry in die hedendaagse ekonomie gaan heel waarskynlik minder wees as die aflosbedrag by die bank of sy finansiering. Vandag is hy winkel toe. Al wat Alfred kan bekostig is 'n brood en melk. In sy kop doen hy berekeninge. Nee, hy sal maar 'n klein melkie moet neem. Hoe het alles so skielik so duur geword? Alfred kom by die kassier. Hy haal sy laaste paar sente uit sy sak en betaal maar vir die goedere. En groet vriendelik wanneer hy uitstap. Later by die huis, met 'n swaar gemoed, gaan sit hy by sy kombuistafel. Bekyk die brood en melk en verlang terug na beter dae. Hy wonder of hy nie dalk te groot kat geskiet het en dalk te spandabelrig geraak het nie. Spyt kom altyd te laat. Maar wag, dalk tel besigheid op. Dalk gaan dit nie te lank wees voor alles weer na normaal terugkeer en sy salaris weer aangepas word nie. As hy harder werk of as hy nog werk kry, hoe het ek hier beland? Hoekom ek? Al die vrae en geen antwoorde nie. Die rekeninge spook steeds by Alfred en hy bekyk maar weer sy rekeninge. Hy kan die frustrasie net nie meer hanteer nie. Alfred probeer sy skuld uitwerk, maar die rente maak hom dood. Hy kan net nie wen nie. Oral probeer hy gaatjies toestop. Sy bekommernisse hou hom saans uit die slaap. Alfred raak op die bank aan die slaap en was vasgevang in 'n nagmerrie. Skielik is daar 'n klop aan die deur. Wie wil sy deur so afbreek? Hy besef wat aangaan en is baie benoud. Hy loer deur die vensters. Hoe gaan hy sê? Wat gaan hy sê? Hy probeer dink, alles gebeur so vinnig. Sy foon lui, waar jy nou? Hoe nou? Wat nou? Dit kan nie wees nie. Hoe het dinge so skielik so sleg geword? Hy vee 'n doodse sweet van sy gesig af. Nee, so kan dit nie aangaan nie.